Prys die koning. Kom ek sê weer, prys die koning. Amen. Opskrif vir ons boodskap, ek seën jou. Ek seën jou en jou gesin. Ek seën jou en jou gesin. Dan staan die woord oopmaak daar by Numeri hoofstuk 6 vanaf vers 22. Die boek Exodus vertel vir ons van die uittog uit Egipte tot by die berg Sinai. Hier waar ons is, vanavond waar ons gaan lees in Numeri, is die volk by die berg Sinai. Hulle is besig om die wet van die Here te ontvang, en hierdie hele gebeures van Levitikus speel af, hierdie boek van Levitikus speel af, daar rondom die berg van Sinai. Daar kry die volk die wette, wat ons vanmorgen van gepraat het, hoe hulle moet lewe, wat hulle mag doen, wat hulle nie mag doen nie, hoe hulle samelewing georganiseer word, hoe hulle morele lewe moet wees, hoe hulle sosiale samensyn moet wees, al hierdie wette word daar vir hulle gegee. Wanneer ons verder aangaan en ons kom by die boek Numeri, hoofstuk 1 tot 10, dan sien ons hierdie volk is nog steeds by Sinai. Hulle het nog nie getrek nie. Hulle kry nou nog reëlings rondom die trek na die beloofde land. Onthou, dit was nie maar net 'n handjievol mense nie, dit was 'n hele aardige groepie mense gewees. Ek gaan nie nou die getalle ingaan nie, maar dit was baie. Nou om almal hierdie mense georganiseer te kry, weet ons, is nie sommer 1 of 2 dae storie. En hulle was besig daarmee, daardie tog wat basies 10 dae sou duur, wat hulle later 40 dae geword het, nee, as daar in die woestyn. Met ander woorde, hierdie volk van die Here is besig om gereed te maak om te trek. Die Here het die kamporders gegee, wie loop waar, watter groep loop voor, watter groep loop in die middel, en agter, en aan die kant, so die Here die hele riglyn vir hulle gegee, dit is hoe ons dit gaan doen. Wie slaan waar tent op, wie is verantwoordelik vir wat, agter hulle lê Egipte, en voor hulle lê die woestyn. Nou ek sien al hier in my geestesoog, iets wat nie onbekend is nie, iets wat ons vandag baie nog sien, en oor wonder, is vanaand sit ma en pa daar in hulle tent, en hulle kyk na hulle kinders, en hulle wonder, hoe gaan ons vir hulle sorg? Hoe gaan ons vir hulle sorg in 'n tyd soos hierdie? En waar gaan ons kos en water kry? Watter toekoms het ons kinders in hierdie woestyn? Want jy sien, die woestyn is nie 'n lekker plek. Frans het dit in die vorige gehad om die woestyn toe te ry, Desember maand. En daar's niks. As jy die dorpe uitgegaan het, daar's niks. As jy nie kos en water saam met jou vat nie, dan het jy niks. Dis nie 'n lekker plek nie. Dan wonder jy, waarna toe die volgende tree? Dalk sit jy net so woestyn vanavond, en dalk is daar bekommernis oor môre se kos en môre se water, en jy is bang, jy raak onseker. Dalk is jy op daardie plek waar jy wonder oor jou kinders en oor hulle toekoms in hierdie woestynwêreld waarin ons onsself begeef. Ja, vriende, een ding wat ek geleer het van die woestyn, is hy leer jou afhanklik wees. Afhanklik van mekaar, maar belangriker nog afhanklik van God. En dan roep die Here die priesters by mekaar. Volk is nou gereed. Die Here sê, bring al die priesters. Hulle kom daar by mekaar, en die Here sê vir hulle, bid vir die volk. Jy weet, dis wat ons doen, voordat ons ry, ons klim in die kar, en dan as ons so op die groot pad kom, dan sê ek van, sy moet bid, of sy bestuur, dan bid ek, en ons bid vir die pad wat voor lê. Ja, ons sal beskerm. Ek dink dis wat hier gebeur. Die Here sê, bid vir die mense, bring hulle aan. En die Here beveel die priesters om Israel te seën voor hulle vertrek. Om te seën beteken dat daar gaan woorde oor jou uitgespreek word,
sodat jy goddelike guns kan ontvang. Wow. Daar word woorde oor jou uitgespreek, sodat jy goddelike guns kan ontvang. Hierdie seën gaan oor dit wat God vir jou wil gee, dit wat hy vir jou onverdiend aanbied, wat hy oor jou uitstal. Seën beteken nie, die woestyn sal verdwyn. Hierdie seën beteken, God se guns is in die woestyn. Jy sal God se guns vind daar waar jy gaan. God se guns sal met jou wees op jou lewenspad vorentoe. Kom ons lees Numeri 6 vers 22. Daardie seën wat die priesters oor die volk moes uitspreek. Hy word nou bekend as die priesterlike seën. Vers 22. En die Here het met Moses gespreek en gesê: spreek met Aaron se seuns, so moet julle die kinders van Israel seën deur vir hulle te sê: die Here sal jou seën en behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. So moet julle dan my naam op die kinders van Israel lê, en ek sal hulle seën. Amen. Wat 'n wonderlike seën van die lewende God wat oor sy mense uitgespreek. En dan die belofte, ek sal hulle seën. En ons het vanmôre gepraat, wat beteken daardie woordjie sal? Ek wil hulle seën. Dis nie wat ek moet doen nie, iets wat ek hoef te doen nie, ek wil hulle seën. En dis wat die Here vanaand vir ons sê, ek wil die Here seën in hierdie skrifgedeelte. Maar wat beteken die Here sal jou behoed, die Here sal jou bewaar, die Here sal jou beskerm? Wat beteken daai frase? Nou vir die mense wat waarskynlik bang en onseker was die bevestiging van God se beskerming vir hulle 'n seën. Net as jy die onbekende moet ingaan, jy weet nie wat wag vir jou môre. Jy weet nie wat wag om daardie draai nie. Maar jy die wete, God sê vir jou man, ek is klaar om daai draai. Ek het klaar vir jou die pad reggemaak om daai draai. Jy kan maar stap, ek is daar. Dan stap jy daai donkerte in sonder vrees. Dan stap jy daai pad sonder om te wonder, lê hier nie dalk 'n klip waar ek oor kan struikel? Is hier nie dalk 'n gat in die pad waarin ek gaan val? Wanneer die Here sê, ek gaan jou bewaar, ek gaan jou behoed, ek gaan jou beskerm, dan weet jy, hy, die almagtige, alleenwyse, heilige God, hy is met my. Hy het my die belofte gegee. Hy gaan saam met my terug. Hy gaan saam met my die pad staan. Wat 'n kosbare seën om te weet. Ek is van alle kante af bewaar. Van vooraf, agteraf, onderaf, van bo af, van links af, van regs af, is ek toegevou in die heerlikheid van die Here. Ons sien baie keer hierdie science fiction films waar jy die knoppie druk en as jy nou hierdie beskermende laag oor ons hoor down, dan kan hulle hom maar skiet, hy kom niks oor. En hy stap vreesloos. Ek dink baie keer hierdie seën van die Here waar hy sê, ek sal jou bewaar, ek sal jou behoed, ek sal jou beskerm. En dan sê koning Dawid, U is my skild en my pantser. U is my skild en my pantser. En jy sien hoe daai pyle kom en hulle val teen hy skild vas, en hulle val teen hy pantser vas, en hulle kan jy niks doen nie. Dis wat die Here sê. Dis wat toegevou van al die kante. Vriende, dis 'n seën om te weet, die Here sal my beskerm, waar ek ook al gaan, nou, tot in alle ewigheid. Amen. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Jou vertaling sê, hy sal sy aangesig oor jou verhef. Wow. Dit beteken dat God kyk na jou met groot belangstelling. Hy kyk na jou met groot belangstelling. Hy kyk nie maar net omdat jy mens is nie, nee. Hy verhef sy aangesig oor jou. Hy kyk na jou met 'n intense belangstelling. Dit is 'n afrigter wat sy span dophou. En hierdie afrigter sien nie net 'n groep spelers op die veld rondhardloop nie.
hy kyk aandagtig na elkeen. Hy kyk na elkeen se vermoë. Hy's belangstellend in elkeen van hierdie spelers. Hy sien elke individu raak. Maar meer nog, hy sien jou nie net raak nie. Wanneer hy met aandag kyk, kyk hy met belangstelling na jou. Hy kyk wat is jou vermoë. Hy kyk wat jy kan verrig. Hy kyk wat jy nie kan verrig. Hy kyk waar het jy nog hulp nodig. Waar het jy nog nuwe krag, nuwe sterkte nodig. Want die Here gee vir jou altyd meer as wat jy verdien. Vriende, dit is genade. Genade op genade. Wanneer God se oog op jou gerig is. Wanneer hy vir jou sê, ek hef my aangesig oor jou. Hy sê, ek sal my aangesig oor jou verhef en ek sal jou vrede gee. Vriende, die genade word verder bevestig deur hierdie derde seën. Die Here sê vir ons in die ou vertaling, die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Letterlik staan daar, die Here draai sy aangesig na jou toe. Hy kyk vir jou. Hy sal jou vrede gee. Hy sal jou vrede gee. Met 'n ander geleentheid sien ons hoe God die Vader sy aangesig wegdraai van sy seun Jesus Christus. Toe Jesus daar op die kruis van Golgotha hang, sê die woord van die Here dat hy sy aangesig weggedraai. Hy wou dit nie aanskou nie. Hy wou dit nie sien nie. Hy wou dit daarmee te doen hê nie. Soveel so dat Jesus gevra het, my God, waarom het jy my verlaat? Want weet jy kom agter wanneer God nie meer sy aangesig oor jou verhef. Jy kom agter wanneer die Here nie meer vir jou kyk en sy guns oor jou uitstort. Wanneer hy nie meer wil sien hoe jy in die ongeregtigheid aangaan. Jy kom dit agter. Weet jy, die woestyn kan 'n eensame plek wees. 'n Plek waar jy voel en dink niemand sien jou raak nie. Niemand is bekommerd oor my nie. Maar dan kom die Here ons God. Hy kom gee sy guns wanneer hy jou seën deur sy aangesig na jou toe te draai. Wanneer hy vir jou die versekering gee, my kind, ek kyk na. Ek sien jou raak. Ek sien jou omstandighede. Ek sien jou behoeftes, ek sien jou dankbaarheid. Ek sien alles rondom jou raak. Dis waar, soos wanneer om na iemand te luister wat met ons praat en jy kyk vir daardie persoon. Want die oomblik wanneer jy vir iemand kyk, dan weet daardie persoon jy stel belang. Amen. Dis hoekom ons vir mekaar kyk wanneer ons praat met mekaar. Kyk mekaar in die oë. Jy stel belang wat gesê word en wanneer God jou roep, draai hy sy aangesig na jou toe. En hy seën jou met sy teenwoordigheid. Hy seën jou met sy aandag. Hy seën jou met sy oor wat luister. Die vrede wat jy ontvang, liewe vriend, is juist die wete dat God sy gesig na my toe gedraai het en dat hy na my kyk. Sy beskerming is daar. Hy hou my dop. Niks sal my skei van daai liefde. Vriende, hierdie seën is goddelike guns. Dit is goddelike guns en die Here sê, roep die priesters bymekaar. Laat hulle hierdie seën oor my volk uitstort, sodat my volk sal weet, ek is met hulle. Want jy sien, daar lê 'n besondere betekenis in die uitroep van God se seën oor sy mense. In Openbaring 1, daar van vers 5 af lees ons, en van Jesus Christus die getroue getuie, die eerstgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde, aan hom wat ons lief gehad het, en ons van ons sondes gewas het in sy bloed, en ons gemaak het konings, en priesters vir sy God en Vader, aan hom die heerlikheid, en die krag tot in alle ewigheid. Want ek en u, is God se aangestelde priester. Ons is God se priester. En ons het 'n verantwoordelikheid om te seën. En nie net enige seën nie, die seën van God se teenwoordigheid.
Ons seën nie mekaar met aardse dinge nie. Aardse goed en aardse welvaart en voorspoed nie, nee. Ons seën nie mekaar om die woestyn by vry te spring nie. Maar ons seën mekaar met die belofte van God se teenwoordigheid. Want dit is vir ons goed. Dit is wat vir ons belangrik is. Maar hierdie seën wat ons uitroep is meer as net 'n gebed vir mekaar. Daarom is in ons binnekamer nie. Dit is 'n openbare getuienis, dit is 'n bevestiging van God se guns en God se teenwoordigheid. Dis iets wat ons hardop moet doen. Wat ons hardop moet bely. Lees per geleentheid 'n interessante verhaal wat ek dink in elke huis tuis hoor. Elke aand voor die huis gaan slaap, het die huisgesin by mekaar gekom en ma en pa het die kinders geseën. Gebid vir mekaar en dan seën hulle mekaar met hierdie seën. Die Here sal jou seën, die Here sal jou beskerm. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here draai sy aangesig na jou toe en sal vir jou vrede gee. En so het hierdie gesin mekaar aand van aand geseën en hulle het gaan slaap. Die kinders het groter geword en hulle het nou maar tieners geword en ons weet hoe tieners bly tieners, maar hulle het besluit om deur te druk met hierdie seën en dan in die aande as die kinders gaan slaap het, dan het hulle maar stilletjies ingegaan, die hande op die kinders gelê en hulle geseën. En dan het hulle weer gaan slaap. En toe op 'n stadium toe hulle groot genoeg word, toe is dit tyd vir die dogter om universiteit toe te gaan. En hulle gaan laai haar af daar en sy sien in die koshuiskamer, alles is reggemaak. En die ouers gaan nou ry en toe hulle onder in die parkeerplek kom, net reg, maak die deur oop. Toe roep iemand hier bo die gebou te sê, "Wow, julle kan nie nou al ry nie." En die dogter kom uitgehardloop en sy sê, "Maar pa en ma, julle het my nog nie geseën nie." Amen. En net daar vat julle hande in die parkeerarea wat besig was en hulle spreek die seën van die Here oor hulle dogter. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig na jou toe hou en sal jou vrede gee. En daardie vreemde stukkie woestyn, daardie aand is gevul met God se teenwoordigheid. Die wete, God se oog en sy oor is na my toegedraai. Was vir haar genoeg om haar berusting te gee. Daar hier staan op 'n vreemde. Amen. So moet my priesters my naam oor die Israeliete uitroep. Ek vra vanaand, watter naam wil jy oor jou kinders uitroep? Is dit die naam van die Solomons? Of Nikai? Of Springbok? Reebok? Of watter bok ook al? Wat is seën roep jy oor jou kinders uit? Of wil jy die naam van die Here oor jou kinders? Of jou geliefdes, jou man en jou vrou uitroep? Jy weet, jou gesin is 'n kerkie in die kleine. Jou gesin is 'n gemeentetjie op sy eie. En deel van jou kerkie, deel van jou gemeentetjie behoort geestelike gewoontes van die Here te wees, om ons aan God se guns te herinner. En een daarvan is om vir mekaar te bid en mekaar te seën met dit wat die Here vir ons gegee het. Maar juist omdat ons en ons kinders in die woestyn loop, moet ons dan hierdie naam van die Here oor ons uitroep, oor mekaar en oor ons kinders en oor ons kleinkinders en oor ons geliefdes. Ek dink dis die volgende stap in ons geloofsgewoonte wat ons moet doen. As jy dit nog nie doen nie, kweek die gewoonte aan. Begin hierdie week. Begin in jou huis en hierdie week. As priesters van jou huis. Begin hierdie week om die geestelike gewoonte te hê. Om die Here se seën oor jou kinders en jou kleinkinders uit te roep. En oor jou geliefdes uit te roep. Voordat jy die oggend in die huis uitgaan. Ten minste een keer 'n dag. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig na jou toe draai en jou vrede gee. Amen. Vriende, ek glo, ons kinders sal elke dag
daardie stukkie woestyn waardeur hulle moet gaan. Loop met die wete. Ek stap nie alleen. Ek stap in die guns van die Here. Ek stap in die guns van God. Die Here vir my toe, ongeag wat die dag na my toe bring. Ek stap in die guns van die Here. Ek bid dat elkeen van ons so geseën sal wees met God se guns. Dat hy jou sal beskerm waar jy ook al gaan. Dat hy jou sal raak sien wanneer jy na hom roep. En dat sy oog en sy oor na jou gedraai sal wees. Amen. Nou ek wil eers met mekaar vanaand sien. Daar waar jy is, Hansie, kom daar by jou gesin. Kom daar by jou gesin. Draai na mekaar toe, kom die gesinne by mekaar. As jou gesin hier is nie, kom by vriende, kom by iemand en kom ons gaan seën mekaar. Ella, kom daar by my pakkie. Marius, skakel daar by mannes aan. Derek, skakel in daar. Dan gaan ek vra as moet staan. Daai groepie by mekaar. Staan daai groepies by mekaar. Kom ons staan op. Staan by mekaar. Ja, kom my van die kerk is groot. Meer plek, is baie plek in die kerk. Dat ons hier die kosbare seën vanaf hier in die begin van die jaar, nie net oor ons gesinne nie, maar oor ons gemeente, oor ons dorp gaan uitspreek. Daar waar julle is, Hansie, Frans, Sakkie, Nico, julle wat die hoof van die gesin is hier vanavond, spreek daai seën van die Here, spreek dit uit oor jou huis vanavond. Ek gaan vir ons voorgaan, ek gaan sê, dan kan ons agterna gaan sê, nee, die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en jou genadig wees. Die Here draai sy aangesig na jou toe en dit sal jou vrede gee. Amen. Vader, hier waar ek vanaand staan, voor die kosbare gemeente, spreek ek hierdie priesterlike seën oor elkeen van ons uit. Die Here sal julle beskerm, die Here sal julle seën, die Here sal sy aangesig oor julle verhef en sal julle genadig wees. Die Here draai sy aangesig na jou toe en die Here sal julle vrede gee. Amen. Spreek hierdie seën oor mekaar uit elke dag. Spreek dit uit oor jou ouers, spreek dit uit oor jou kinders, spreek dit uit teenoor mekaar. Want die oomblik wanneer ons hierdie seën van God uitspreek, vriende, die bose het nie mag nie. Want die seën van God rus oor. En wanneer die seën van God oor jou rus, wie kan daarteen opstaan? Niemand en niks. Wanneer God sê, ek seën jou, wanneer ek hierdie priesterlike belofte van die Here vat, en ek spreek hierdie seën uit, dis die seën van God self. Vat hierdie seën van die Here, en gaan lewe in sy volheid. Stap hierdie pad, in die guns, en in die goedheid van die Here. Sy aangesig wat oor jou skyn, sy beskerming wat oor jou is, sy vrede wat op jou rus, en kyk die heerlikheid, wat vir ons te doen is. Amen.